Dis 'n kosbare dag, Here. Ons vier dit. Ons vier dit, Here. U die oorwinning behaal oor graf, dood en hel. En U is gekroon met heerlikheid. Ons aanbid U, Koning Jesus. Halleluja. Halleluja. Kan jy jou sitplek neem asseblief, liewe kind van die Here? Vroeger vanaand so in die bidkamer toe vra ek vir die aanbiddingsspan, was daar enigsins in hierdie dag oomblikke en 'n tyd wat jy net kon stil raak oor Hemelvaart? En meeste antwoorde was nee. Die lewe is maar net te besig, is dit nie so nie? Maar vanaand het ons 'n geleentheid, amen. Vanaand het ons so kosbare geleentheid al gehad in die Here se teenwoordigheid om Jesus te aanbid. Hemelvaart is die katalisator. Dit is iets wat moes gebeur het, sodat soveel meer in my en jou lewe werklikheid word. Amen. Ek weet nie van jou nie, maar sonder die hemelvaart sou ons maar redelik geestelik arm gewees het. Ons is so, het voel of ons sulke seisoene beleef, ons het nou dag Kersfees gevier, kan jy glo? En dis al amper alweer. Maar toe het ons Paasnaweek gehad, die opgewondenheid oor Christus wat vir ons kom sterf het aan die kruis. Ons het die opstanding Sondag gevier en ons het vanaand nog steeds die leeg graf hierso om ons te herinner aan daardie belangrike beginsel dat Jesus uit die dood het opgestaan. En vir 40 dae het hy nog saam met sy disippels rondgeloop. Het hy nog steeds geleer en hulle lewe beïnvloed sodat hulle 'n lig in 'n wêreld kon wees. Mense wees wat 'n radikale verskil in hierdie wêreld sal maak. Hy wou hulle nog toerus sodat hulle werklik die boodskap van Jesus kon uitdra. Die evangelie kon uitdra, die boodskap van versoening kon uitdra, dat Jesus red, hy versoen, en hy maak nuut. Hy het hulle toegerus met die waarheid. Maar hemelvaart is daardie katalisator, daardie iets wat moes gebeur het, dat ek en jy in 'n oomblikse tyd in verwondering staan oor Jesus. Dit is wat Handelinge 1 vers 9 vir ons leer, en daar staan, nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, sê saam met my opgeneem. En terwyl hulle dit sien, het 'n wolk hom weggeneem. Sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggeneem is en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hom gestaan. By hulle gestaan. Die sê toe vir hulle: Galileërs, en ek wil vanaand sê, simfonieërs, halleluja. Ons wat hier so is, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Die Geloof en Aksie Bybel sê so mooi ding. Dink julle julle gaan nooit weer vir Jesus sien nie in daardie gedeelte. Maar hy sê hierdie volgende woorde: Hierdie Jesus wat van julle weggeneem is na die hemel toe, sal net so terugkom soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. En ons almal sê amen. Ons vier hemelvaart vandag. Ek wil vir jou vra: Is jy nog in verwondering oor Jesus? Hierdie kosbare dag, hierdie hemelvaart dag, soos Paasnaweek, die opstanding, is daar nog 'n wonder in jou hart oor Jesus? Is daar nog hierdie Here, U is asemrowend in jou hart? Hebreërs 1 vers 3 leer dit vir ons. Hoor mooi wat sê die woord. Hy, en dit is van Jesus van wie hy praat. Hy is die uitstraling van God se heerlikheid en die ewebeeld van God se wese. Hy hou alles in stand deur sy magtige woord, en nadat hy die reiniging van sondes bewerk het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogste. Is jy nog in verwondering oor jou Jesus? Mag ons nooit in verwondering raak oor enigiemand anders behalwe ons Jesus nie. Jou Jesus. En vir 'n paar oomblikke, kom ons sluit dit ons oë so. Ek wil net in verwondering tree nou en vir die Here net sê: Here, U is kosbaar en waardevol vir my. U is bekleed met heerlikheid. Groot en waardig is U. Dankie, Jesus. Waardig is U. In die huis van die Here sê saam my: Waardig is U, Koning Jesus. Soos met Hemelvaartdag, weet ons, het ons al redelik prediking gehoor oor hierdie kosbare dag. En Johannes 14 wat praat oor dat Jesus het hierdie dag bewerk, en so het dit gekom dat dit 'n voorbereiding was totdat hy weer sou terugkom. Hy het gesê: My Vader se huis het baie wonings, en ek gaan hom vir julle 'n plek voor te berei, en as daardie plek klaar voorberei is, Dion, kom ek jou haal, sodat jy kan wees waar ek is. Is dit nie 'n kosbare belofte nie? Die voorbereiding tot hy weer kom
is hierdie bekrachtiging ook deur sy gees, die uitstorting van die Heilige Gees, wat ons as bruid reinig. Want is die werk wat die Heilige Gees doen, is dit nie so nie. Ek weet nie van jou nie, ek kan myself nie reinig nie. Het is die kostbare bloed en die werk van die Heilige Gees. Amen. Ek is so dankbaar vandag, want die Heer het sy gees oor ons kom uitstoor, die gees van waarheid, wat ons in alle waarheid inlei, die Heilige Gees is met ons. Het is een versekering van soveel. Het is die bekrachtiging van Godse beloftes in jou en my leven. Maar nie net was dit vir ons voorbereiding nie. Nie net is dit vir die dag van die Christus gaan terugkom nie. Nie net is dit vir die bekrachtiging deur sy Heilige Gees nie, maar dit het ook gegaan oor die verheerliking van Jesus. Amen. Wie is daar soos hy? Maak dit, wie kan met hom vergelyk? Niemand nie. Sê saam met my, daar is niemand soos hy nie. En dis wat 1 Timoteus 3 sê, in heerlikheid is hy opgeneem. En hy sit nou volgens 1 Petrus 3 vers 22 aan die regterhand van die Vader, waar hy regeer, sê saam met my, bo elke mag, elke gesag, elke heerser, elke naam, in hierdie bedeling, en wat sou kom. En dis wat die Efesiërs 4 vers 8 tot 10 vir ons leer. Alles is onder Christus se voete gestel. Hy is en hy bly in beheer. En ons allemaal sê, halleluja, amen. Ons God is in beheer. Wat 'n kostbare belofte. Jesus sit aan die regterhand van die Vader. Efesiërs leer ons ook hierdie mooie beginsel. Ek wonder wie van julle dit al raak gelees. Dat in Efesiërs 4 staan daar, maar Christus was verheerlik, maar hy was ook vir ons gegee. Vir die kerk, as hoof. Pastor Kobus is nie kostbaar nie. Christus vir ons, as kerk, gegee is, as hoof, oor die kerk. Maar ook het hy gekom, om die belofte van sy teenwoordigheid, te vervul. Matteus 28 vers 20 sê saam met my, en Jesus het gesê, ek sal by jou wees, al die dae, tot die volleinding, van die wereld. Wil jy dit nie vanavond vir persoonlik nie, en deel maak van julle, sê, Jesus, jy het van my gesê, jy sal met my wees, al die dag, tot die volleinding van die wereld. Wat 'n krachtige belofte, wat 'n krachtige versekering is dit die vir jou en my, wat Christus, Jesus, deur die hemelvaart vir ons kom bewerk het nie. Al hierdie punte, sulke punte wat ons beken, wat bekend is aan ons, en dit ontstaan in verwondering oor Jesus. En terwyl ek besig is om voor te berei in hierdie afgelope 4 weke, so ek moet myself keer om nie 'n uur te preek nie, halleluja, en julle sê ook saam, halleluja, okay, het ek 20 punte vanavond, ek speel net, het ek regtig gaan kyk, want wat van ek wil weet, okay, Jesus het opgevaar, maar wat het hy in hierdie 40 dae vir sy disciples geleer, voordat hy opgevaar het. Wat was die onderwerp van sy gesprek met hulle? Want ek dink dit moet nogal belangrik gewees het. Is dit nie so nie? Ek dink die onderwerp van hierdie gesprekke, hierdie afgelope 40 dae, voordat Jesus opgevaar het, nadat hy die doodheid opgestaan het, was nogal redelik belangrik. Is dit nie so nie? En ek het gaan stilstaan en ek het gaan kyk na die evangelies en ek het gekyk elke keer wanneer Jesus praat oor die hemelvaart, wat is dit wat vir Jesus belangrik was? En talle plekke voor die kruisiging, na die kruisiging, in hierdie 40 dae voor die hemelvaart, het Jesus 'n belangrike onderwerp benadruk. En dit was die ongeloof van sy volgelinge. En ek sê, Jesus, wat wil u vandag vir ons as kerk sê? In hierdie tye van verwagting waarin ons leef. In hierdie tye van, Here, dit lyk so hopeloos, maar ons hoop. In hierdie tye wanneer ons voel, ons word heeltemal oorweldig met alles. Jesus, wat wil u vir ons kom sê? Wil u geloof by ons vind? En het is so, amen. En ek wil vanavond, soos 'n paar gedeeltes in hierdie kostbare gedeelte in Johannes en die evangelies, waar Jesus met sy disciples kom praat, en hy kom agter, dat in hierdie tyd leef sy kinders krachteloos, en sonder 'n toekomsverwagting.
In Johannes 14 kom Jesus en toe hy met hulle praat oor dat sy vader se huis baie wonings het, kom hy en hy sê eerstens hierdie woord, hy sê moenie ontsteld wees nie. Hy sê moenie bang wees nie. Glo in God, maar glo ook in my. My vader se huis het baie wonings en ek gaan vir julle 'n plek voor te berei. En wanneer ek eendag gaan ek weer terugkom om julle te kom haal. Ek dink op daardie oomblik het die disippels angstig geraak en gewonder, maar ons kan nie doen wat hy doen nie. Ons kan nie doen wat hy doen nie. Hoe gaan ons hierdie belangrike taak wat hy ons gegee het, hoe gaan ons dit uitdra, hoe gaan ons dit verskil maak? En so kosbaar hier in Johannes 14 vers 1 tot 12, waar ons Jesus se hart hoor rondom dit. En hy besef, dat dit is die kinders van God, dit is ons uitdaging. Here, hoe gaan ons dit doen, hierdie taak om die boodskap uit te dra, hierdie taak om 'n verskil te maak. Here, dit voel so groot, hoe gaan ons dit doen? Maar in Johannes 14, nadat hy vir hulle gesê het, dat ek gaan vir julle plek voor te brei, het hy hierdie woorde vir hulle gesê, dit verseker ek julle, wie in my glo, sal doen wat ek doen. Hy sê, ek wil vir julle ietsie sê, ek gaan dalkie by julle wees nie, maar moenie bekommerd wees oor die missie nie, moenie bekommerd wees oor die roeping wat ek op julle plaas nie, moenie bekommerd wees oor die taak wat ek vir julle gee nie, ek is by my vader se huis en ek is besig om 'n plek voor te berei, ek kom julle al, maar terwyl ek daar is, gaan julle groter goed as ek doen, maar ek sien iets in julle my kinders, ek sien julle is angstig en julle is ontsteld, maar jy wat glo, ek verseker ek jou, jy sal groter goed doen as wat ek gedoen het, amen. Glo jy nog dat God deur jou goed wil doen? Glo jy nog dat jy geroep is en dat die missie en die plan en die taak van die Here nog steeds op jou hart lê? Dat die Here deur sy gees jou toerus en dat die Here vanaand vir ons wil sê, Erik, dit verseker ek jou, wie in my glo, sal doen wat ek gedoen het. Wat glo julle vanaand? Telke male het Jesus uitsprake gemaak oor sy disippels en dan vra hulle, wat glo julle? Ek is die opstanding in die lewe, Martha, Maria, glo julle dit? Ek is in my vader, glo julle dit? En my vader is in my, glo julle dit? En ek wil vanaand vir jou vra, glo jy dit, dat jy wat in Christus is, wie in hom glo, sal doen wat hy doen? Ek wil vanaand vir jou sê, vanaand wat ons hemelvaart vier, kan ons bely dat die opdrag deur die kerk gaan voort. Die missie leef voort in kinders van God se lewe. Honger is word gevoed, amen. Siekes word gebid en herstel. Die woord van God word uitgedra. Die wees en die wederwees word na omgesien. Daar's 'n omgee wat uitgaan, 'n liefde wat spreek van wat Christus vir ons kom doen het, wat ons uitdra. Ek wil vir jou vra, is jy nog deel van daai visie? Is jy nog deel van daai missie? Glo jy nog steeds in jou hart dat jy kan doen wat Christus gedoen het? Amen. Hy bekragtig jou en hy sê vir sy kinders, ek gaan dalk nie hier wees nie. Maar jy moenie bekommerd wees nie. In daai posisie van leierskap wat ek jou gee, ek maak jou bekwaam. Ek rus jou toe. Ek deel jou my hart. Amen. Jy sal doen wat Christus gedoen het. Amen. Glo jy dit nog? Glo jy dit nog? Halleluja, ek is bly jy glo dit. Maar Johannes 6, kom Jesus ook, en hy praat met die mense. En hy praat met hulle oor dat hy is die brood van die lewe, en dat in die woestyn het julle voorouers brood geëet, maar hulle het nog steeds gesterf, maar Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. En hy praat met hulle oor die wederkoms, en dat hy vir 'n tyd nie by hulle gaan wees, en eendag weer gaan terugkom, en in hierdie gedagte wat hy praat oor die brood van die lewe, en dat hy so weggaan, kom hy ietsie onder sy disippels agter, dat hulle onder mekaar mompel. Sal ons kan nogal mompel, he. Julle agterkom, ons gaan nogal kla oor die lewe, en kla oor dinge. En die kinders van die Here mompel, en Jesus vra vir hulle, al hierdie goed wat ek vir julle vertel, skrik dit julle af. Hy sien iets in sy volgelinge se harte van vrees en ongeloof. Mag ons nie 'n kerk wees, wat angstig rondkyk nie. Mag ons weet, hy heers en regeer en hy sit aan die regterhand van die Vader. Mag daar by ons ook die afhanklikheid weet, dat ons weet, hy is die brood van die lewe. Hy sê vir hulle, as ek hierdie goed vir julle vertel, dat ek moet sterf, as ek na my Vader toe moet gaan, skrik dit julle af, dan sê hy so mooi, hy sê, wat dan nog as ek met julle moet praat, oor dat ek eendag gaan teruggaan na my Vader toe?
Hoor wat gebeur in hierdie gedeelte. Baie disippels het omgedraai en Jesus verlaat. Op daardie oomblik het baie disippels omgedraai en Jesus verlaat en hy vra vir sy disippels, "Wil julle ook nou weggaan?" En Petrus, soos altyd, staan op en hy sê, "Here, waarheen moet ons gaan? By U is die woord wat lewe gee." Sê saam met my, "By U is die woord wat lewe gee." Hy is die lewende brood wat gebreek is vir jou en my. Ons leef nie van brood alleen nie, maar van elke woord wat by sy mond uitkom. By hom is die lewende woord, sy beloftes, sy woord is ja en amen. Ons is in 'n seisoen en in 'n wêreld wat ons as gelowiges nie afgeskrik kan word met dit wat rondom ons gebeur nie. Ons kan nie onder mekaar mompel en murmureer nie. Ons is disippels, 'n generasie wat geroep is om te glo. Dit verseker ek julle, sê Jesus. Wie in my glo, sal die ewige lewe beerwe. Amen. Is ek en jy 'n draer van daardie boodskap? Iewers skielik twee versekerings. Wie in my glo, sal doen wat ek doen. Wie in my glo, het die ewige lewe. Glo jy vanaand daarin? Hy is die brood van die lewe. Smag jy en honger jy nog na daardie ewige brood? Ons verwondering oor wie Jesus is. En dan hier in Johannes 16, raak Jesus disippels heel angstig. Hy sê hierdie volgende woorde, Gert, hy sê, "Nog net 'n klein rukkie gaan ek by julle wees." En dadelik raak hulle angstig. En hierdie gedeelte praat Jesus met hulle oor die wêreld en wat met hulle sal gebeur. En hy sê, "Dit verseker ek julle, julle sal huil en treur." Dis 'n goeie boodskap hierdie nie. Was dit soos van die begin af, luister hierso. Ek wil gou vir julle ietsie sê. Julle gaan huil en treur. En droefheid gaan julle tref. Hy sê die wêreld gaan bly wees, maar julle gaan bedroef wees. Maar dan kom Jesus in hierdie gedeelte en hy sê, niks kan julle blydskap wegvat nie. 'N derde versekering kom gee in Johannes 16, hy sê, "Dit verseker ek julle, julle sal huil en treur, die wêreld sal bly wees en julle sal bedroef wees, maar julle droefheid sal in blydskap verander word." Sê saam met my, halleluja. Ok, die opgestaande verheese Jesus, wat opgevaar het hemel toe, wat in die regterhand van die Vader sit, het vir ons 'n plek gaan voorby, hy bekragtig ons, hy is verheerlik, hy is as hoof van hierdie kerk, en hy gee vir ons die belofte van sy kosbare teenwoordigheid, maar hy wil vandag vir jou sê, dat ware blydskap word net in hom gevind. Amen. Dat in hierdie seisoene van ons lewe wil hy jou verseker, dat die missie gaan nog voort deur sy kerk, halleluja, is jy deel van daardie missie wat voortgesit word. Hy wil jou en my herinner dat ons het 'n kosbare boodskap om te dra. En glo ek en jy nog steeds dat as ons in hom glo, ons ewige lewe sal hê? Want ware lewe word in hom gevind. Amen. In elke woord van hom. Maar dan kom hy en hy sê, hy verander ons droefheid in blydskap. Hierdie mooi woorde, Andrew, wat hy sê, niks kan jou blydskap wegvat nie. Ek wil jou vra, wat het jy toegelaat die afgelope tyd wat jou blydskap steel? Jesus kom in hierdie tyd en praat met sy disippels oor die feit dat hy weggaan en hy sê, in hierdie wêreld gaan jy dit moeilik hê. Maar wat het jy toegelaat om jou blydskap te steel? Jesus wil jou ware blydskap wees. Hy wil jou bron wees en hy wil jou vervulling wees. Niks kan jou blydskap wegvat. Hy sê saam met my, halleluja, niks kan my blydskap wegvat nie. So drie versekerings, jy sal doen wat ek doen. Die derde versekering, wie glo, sal vir ewig lewe, in die derde versekering, die Here sal ons droefheid en blydskap verander. Maar hier is 'n vierde mooi gedeelte. Toe Jesus met sy disippels praat, en hy praat hier in Johannes 16 oor dit, en hy sê vir hulle oor die gedagte van dat hy na sy Vader toe moet gaan, leer hy hulle hierdie mooi beginsel ook, dit verseker ek julle, is daar maar mooi woorde. Is dit 'n gedagte net, of is dit 'n wens? Jesus, ek wens. Wat bedoel Jesus as hy sê, hy verseker jou? Is dit 'n waarheid? Geanker? 'N vaste anker? Hy sê, dit verseker ek julle, wat julle ook al, die Vader ook al in my naam bid, sy vir hy vir julle gee, bid so dat julle kan ontvang. Hierdie is tye wanneer die hemelvaart van Jesus ons herinner, dat ons het vir 'n voorspraak in die hemel. Amen. Die hemelvaart wat ons herinner, dat Jesus soos hy opgevaar het, vir hulle gesê, julle kan nog nie aan my vat nie, ek is nog nie verheerlik nie, maar wanneer ek gaan, gaan ek by my Vader wees, wat julle Vader is,
my God wat julle God is. Daar's 'n nuwe verbintenis, 'n verbond. Ons is syne. En wat ook al die Vader in die naam van Jesus vra. Ek wil vir jou sê, dalk het jy die afgelope tyd gedink jou gebedslewe het geen krag nie. Oh, jy is so verkeerd. Halleluja. Die Here het jou en my in staat gestel, dat wanneer ons bid, ons sal ontvang. Die Here het vir ons 'n kragtige instrument gegee, om in hierdie tyd te bid, die versekering te gee, dat hy sal gee dit wat ons vra, as dit volgens sy wil is. Ek en jy het hierdie tyd die versekering dat ons sal doen wat hy doen, die visie, die missie gaan voort. Ons het die versekering vandag, dat ons het ewige lewe in hom. Ons het versekering in hom, ons blydskap sal nooit weggevat word nie. Ons het die versekering, dat gebed het 'n kragtige uitwerking. Halleluja, halleluja, gebed het 'n kragtige uitwerking. Dankie Jesus. O, het jy dit vergeet? Jesus kyk na sy disippels. Hoekom moet hy dit vir hulle sê? Want ergens vergeet ons waar ons hulp vandaan kom. Ergens het ons so toegelaat om omstandighede in die wêreld, moontlikheid by ons steel, hoop by ons steel. Ons het so afhanklik geraak van sekere dinge om vir ons lewe te gee, maar lewe is by hom te vind. Ons het toegelaat dat omstandighede en krisisse ons blydskap steel terwyl hy ons bron wil wees. Ons het toegelaat dat omstandighede ons stemme stil maak en ons nie uitroep in gebed dat die Here sal ingryp nie. En dan kom hy in hierdie laaste gedeelte in Johannes 16 vers 33. Want in Markus 16 kom hy eers en hy sê vir hulle, ek sien by julle ongeloof. Julle weet, Maria het by die disippels gekom en gesê, ek het Jesus gesien en die woord van die Here leer vir ons. In Markus 16 vers 9 tot 19 en hulle het haar nie geglo nie. En so het Jesus ook nog aan twee mans verskyn. En hulle het ook vir hulle vertel van Jesus se verskyning en wat sê die Bybel Dion? En hulle het ook nie hulle geglo nie. Sien jy, Jesus sien ietsie raak by sy kinders van die Here, dat ons toelaat dat dit wat gebeur, wanneer die lewe gebeur, ons geloof steel. Die Here wil vanaand ons op hierdie hemelvaartdiens weer anker in sy plan vir ons lewe. Dat ons geloof sal hê in sy missie, geloof sal hê in sy boodskap, geloof sal hê dat hy die bron is, dat ons geloof sal hê dat gebed 'n kragtige uitwerking het, vanuit die regverdiges bid en vurig bid en God vertrou, kan omstandighede verander, berge kan in die see gewerp word. Al was jou geloof maar soos 'n mosterdsaadjie. Maar dan kom Jesus hier in Johannes 16 vers 33 en hy sê, hierdie wil ek dan ook vir julle sê, dis nou voordat hy opvaar. Hy sê, ek het al hierdie dinge nou vir julle gesê, maar nou gaan ek na my Vader toe. En hierdie is waarmee ek vanaand wil eindig vir jou as kind van God. Ek wil hiermee eindig en Jesus sê vir hulle die volgende woorde. Ek het al hierdie dinge vir julle gesê sodat julle vrede kan hê. In hierdie wêreld gaan julle dit moeilik hê. Maar hou moed, ek het reeds hierdie wêreld oorwin. Halleluja, sê saam met my halleluja. Halleluja. Dit is amper asof Jesus ons vanaand net ons fokus wil skuif en sê, ons het te lang genoeg na omstandighede gekyk en hemelvaart wil ons hieraan herinner. Dat ons soos die disippels sal sê, ons glo nou. Glo julle nou, omdat julle my gesien het? As julle nie glo nie, glo daarom in my werke nie, Here. Ons glo. Ons glo. Want in hierdie wêreld het u vir ons die oorwinning behaal. En vanaand wanneer ek hier uitstap, vanaand wanneer ek krisisse konfronteer, dan stap ek dit nie as iemand wat wankelbaar is nie. My geloof is nie wankelbaar nie. Ah, my geloof is onverskrokke. Ek is geanker in 'n ewige woord en 'n waarheid. Ek wil nie soos die disippels vasgevang word, dat ek op 'n tyd is waar ek angstig raak oor omstandighede nie, maar ek wil vanaand sê, Jesus, ek glo. Ek glo in u missie. Ek glo die opdrag gaan voort. Ek glo in afhanklikheid van die ongewone. U is die ware lewe. Here, ek hardloop weg van die alledaagse kunsmatige dinge wat ek dink ware lewe bied. En dan kom skuil ek by u, want ware vreugde word net by u gevind. Here, wanneer ek hierdie blydskap het, maak u dit volkome, want dis my beskutting en niks sal dit ooit vir my wegvat nie. Maar Here, dankie. Dankie dat ek
wanneer ek U aanroep in 'n tyd van nood, dan help U. Gebed maak en verander omstandighede. Amen. En Hemelvaart herinner ons aan die gedagte dat Jesus vir ons 'n voorspraak is en hy het vir ons 'n voorspraak gestuur dat wanneer ons nie weet hoe om te bid nie, help die Heilige Gees ons. Maar wat ook al ons vra, dit verseker hy ons sal hy vir ons gee. O, wat 'n mooi belofte. En dan sluit ek vanaand af. Jou Jesus het reeds oorwin. Sê saam met my Jesus. John, jou Jesus het reeds oorwin. Vrede vir jou. Vrede vir jou. Vrede vir jou. Jou Jesus het reeds oorwin. Ek wil vra dat jou aanbiddingspan sal vorentoe kom. Ons lees in Lukas 24 hierdie mooi gedeelte. Terwyl Jesus met sy disippels praat en hy praat met hulle oor hulle twyfel en hulle ongeloof. Sien ons dat Markus ons leer dat Jesus op 'n plek gekom het waar hy hulle verwyd het oor hulle harde harte en hulle klein geloofigheid. Maar in al hierdie omstandighede het die liefde van Jesus deurgebreek. En mense se harte gevind op plekke van ongeloof en twyfel. Dis nie dat Jesus vanaand ons wegstoot nie, dat as Jesus ons nader trek en vir ons sê daar is so veel meer. Daar's 'n groter realiteit van die volheid van sy werk in en deur ons lewe. Moenie toelaat dat twyfel, onsekerheid, angstigheid dit wat God vir jou in gedagte het by jou steel nie. En terwyl hy so met hulle praat omdat hulle nie geglo het nie, raai wat doen Jesus? Adrie, hy seën hulle. Sê sommer halleluja. Hy seën sy kinders. Jego. Hy seën hulle. En nadat hy hulle geseën het, het hulle hom aanbid. En die Bybel leer ons en hulle het met vreugde na Jerusalem toe gegaan om te wag op die belofte van die Heilige Gees. Mag jy vanaand die seën van die Here ervaar en beleef? Mag jy hom aanbid, jubelend huis toe gaan? En wanneer ons oor 10 dae, sê saam met my 10 dae, volgende week Sondag, wanneer ons Pinkster vier, dat jy opgewonde sal wees oor die belofte van die Heilige Gees wat gestuur is en gekom het. Vanaand het ek jou so 'n bietjie teruggevat in 'n paar stories in hierdie disippels se lewens. En jou en my herinner dat of jy bekommer of jy bid. Amen. Jesus wil vanaand vir jou sê: moenie ontsteld wees nie. Glo in my. Glo in my Vader. Glo in my. Glo in my Vader. Kom ons sluit ons oor. Liewe kind van God, ek weet nie waar is jy vanaand nie. Ek weet nie wat die uitdagings konfronteer jou nie, maar op hierdie Hemelvaart wil Jesus jou vanaand 'n paar dinge kom herinner. Hy wil vanaand vir jou sê dat jy sal groter goed doen. Jy sal doen wat hy gedoen het. Dat God deur Jesus nog steeds en deur die Gees van God sy missie en sy plan nog steeds deur jou lewe wil voortsit. Is jy beskikbaar? Is jy bereikbaar? Is jy teenwoordig? Is jy hier? Sê Here, gebruik my. Gebruik my Jesus, hier is ek. Dalk is jy vanaand op 'n plek waar jy soveel kunsmatige dinge in hierdie lewe aangehang het, wat kunsmatig lewe gee, vervulling gee. Maar Jesus kom en sê dat hy is die ware lewe. En dat ware lewe word alleenlik in sy woord gevind. En as jy vanaand glo in hom, sal jy die ewige lewe deelagtig word. Amen. Ware lewe is by hom. Dalk is jy vanaand vasgevang in uitdagings en krisisse wat droefheid veroorsaak, maar Jesus sê niks sal die blydskap wat ek jou gee wegvat nie. Hy wil vanaand vir jou sê hy verander jou droefheid in blydskap. Halleluja. Verskuif vanaand jou fokus terug na Jesus. Jesus, U verander my droefheid na blydskap. Halleluja. U gee vir my weer vuur, Here. U gee vir my weer vreugde. U herstel, Here. U maak dinge nuut wat hopeloos was. En Here, dankie vir 'n kragtige instrument in U hand. U het gesê wat ek ook al in die Vader vir die Vader vra in U naam, Here, sal U vir ons gee.
wat julle ook al die Vader ook al in my naam bid, sal ek vir julle gee. Bid sodat julle kan ontvang. Jesus, ons vertrou U. Ons vertrou U seisoene. Ons vertrou U woord, ons vertrou U wil, ons vertrou U plan. Ons wil vanaand U kom herinner soos wat U sê aan die beloftes. Ons wil vanaand soos daardie vrou wees wat aanhoudend kom bid, Here. U herinner Jesus aan U wonde, aan die beloftes en aan U woord oor ons lewe. Dankie vir daardie kragtige instrument. En dankie dat wanneer ek hierdie wêreld tegemoet gaan, gaan ek nie hierdie wêreld tegemoet Jesus as iemand wat reeds verloor het nie. Ek gaan hierdie wêreld tegemoet met mismoedigheid of hopeloosheid of halfhartigheid of angstigheid nie, Jesus. Ek gaan hierdie wêreld tegemoet met 'n oorwinnende hart en 'n oorwinnende gees, Jesus, want U het reeds hierdie wêreld oorwin. Waar U besig is om vir my plek voor te berei, waar U gees gestuur het om my as bruid voor te berei vir daardie dag wanneer U terugkom, eer ek U vir U kosbare teenwoordigheid altyd by my. O, ek eer U, Vader. Mag my lewe U verheerlik. Ek eer U daarvoor in Jesus naam. En die kerk van die Here sê saam met my, Amen.